Hallo almal, baie welkom by my kanaal. Dit is binnekort Nasionale Braaidag en ek weet dat Suid-Afrikaners groot gaan. Nou om seker te maak dat jou grimering die heel dag aanbly sonder om af te smelt, bly net waar jy is. Na my velsorgroetine gaan ek so 5 minute wag voordat ek hierdie primer aanwend. Die formulasie van die primer is effens plakkerig en dit sal seker maak dat jou onderlaag die heel dag bly. En daarna gaan ons die onderlaag aanwend. Ek hou daarvan om 'n borsel te gebruik. En soos julle kan sien, vee ek nie die onderlaag op my vel nie, maar ek gebruik 'n lig en druk aksie. Met die nuwe seisoen is dit nou 'n goeie tyd om jou onderlaag aan te pas by jou vel. Ek gaan 'n roombronzer gebruik en wend dit aan net bo my wangbeen en voorkop. Met 'n skuinsborsel gaan ek dit versag en versprei. Ek druk glad nie hard nie, want anders gaan ek nêrens kom nie. Net bo die bronzer gaan ek 'n roomblosser gebruik en dit liggies aantik en kyk hoe helder dit my gesig op. Om donker kringe weg te toer, gaan ek bietjie concealer onder my oë aanwend en gaan die sponsie gebruik om dit te versag. Ons het nou tot dusver net roomprodukte gebruik. Nou moet ons alles set met 'n los poeier. Wees net versigtig dat jy nie te veel gebruik nie. Ek wend dit aan onder my oë en waar ek gewoonlik meer blink, soos my T-zone. Daarna gaan ek vinnig met 'n poeierbronzer oor die vorige kantoor werk en doen dieselfde met 'n poeierblosser. Nou het ons 'n dubbellaag van die blosser en bronzer en glo my, jou grimering sal die hele dag hou as jy nie aan jou gesig vat nie. My go-to is altyd 'n brow mascara wat 'n tint in het om my haartjies te kam en effens in te vul. Jy kan dan nou besluit wat jy met jou oë wil doen. Ek gaan sommer bruin oogskadu reg oor my hele ooglid aanwend en dieselfde doen onder my oë. As jy net een grimeer item kon kies, wat sou dit wees? Myne is verseker mascara. Ek gaan sommer 2 lae mascara aanwend want ek wil wakker en vars lyk. En met dit wil ek ook 'n ligte pink kleurpotlood in die onderste waterlyn aanwend. Hierdie lippotlood is my gunsteling en gaan net my lippe omlyn en daarna gaan ek lipglans gebruik. Ek hoop julle almal het 'n wonderlike braaidag saam met familie en vriende. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.